Maar in elk geval, ek is bly om vanoggend saam met julle in die teenwoordigheid van die Here te vertoef. Dit is 'n groot voorreg, is dit nie, om saam vanoggend die Here te aanbid. En ek wil hê dat ons onsself moet toewy aan die Here vanoggend. En ek het 'n teksvers wat ek vir ons wil lees. Dit kom uit Hosea 6 vers 3. I mean, dit is tog hoekom ons hier is ons toe te wy aan die Here. En daai vers sê: Kom laat ons die Here ken. Laat ons ons inspann om ons aan hom toe te wy. Ja, dis ons opdrag. Maar hoor wat gebeur dan? Dan sal hy ons antwoord. Dis so seker as die aanbreek van die nuwe dag of die koms van die reën. So daai dis so seker as die aanbreek van die nuwe dag. As ek in die oggende gaan hardloop en ek sien die son opkom, is dit vir my so daai bevestiging. Die Here se genade is nuut elke dag. En so seker as wat die son opkom, so seker kan ek wees. Die Here se beloftes is getrou. Hy sê ek is by jou. Hy sê en as jy na my toe kom en jou inspann om jou aan hom toe te wy, dan is hy daar. Hy sal antwoord. Hy sê en dan sal hy kom soos die reën. Hy sal ons seën. Hy sal ons herstel. Soos die reën, die lentereëns wat die grond deurweek. So hy sal na ons toe kom. Hy gaan ons seën, hy gaan ons herstel as ons by hom vertoef. So dit is ons toewydingsteks vir vanoggend. En met daardie woorde kan ek julle groet en sê genade en vrede van God ons Vader en sy Seun Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Ons gaan saam staan en ons, is dit so, Jan? OK, ons kan saam staan en dan sing ons die volgende liedere. God is hier teenwoordig. Nader my God by U. Ja, dis twee liedere wat ons gaan sing. Stop. Kom ons maak ons oë toe. Here, dankie dat ons weet dat U hier by ons is. U sê, U is naby aan ons. So naby soos wat ons ons asem inhaal. Dankie Here dat ons U saam kan aanbid. Dat U 'n God is wat elkeen van ons innig liefhet. En ons is hier, Here, omdat ons U liefhet. Omdat ons bemoeienis met U wil maak. Omdat ons U eerste stel. Here, U ken ons harte. U weet wat het vanoggend in elkeen van ons se lewens plaasgevind. En ons vra dat U ons sal rustig maak, Here, dat ons sal asemhaal en ons sal U inasem, en as ons uitasem, dat ons al die stres sal uitasem, al die kwaad, al die frustrasie. Here, U sê dat soos wat die son opkom, ons die versekering het dat U getrou is, dat U 'n waarmaker van U woord is. O Hemelse Vader, ons kan nie sonder U lewe nie. Here, ons het U so nodig in elke dag se stap op hierdie aarde. En dankie dat ons na U toe kan kom met ons bagasie en dat ons dit kan kom aflaai by U voete. En dat U ons lig maak en dat U ons vry maak. Ons wil U naam groot maak, Here, en ons wil regtig vir U die eer kom gee. U is die almagtige Vader, die Skepper van die hemel en die aarde, Here. U het elkeen van ons so uniek gemaak. Spreek tot ons, Here, met elkeen van ons op die plek waar ons ons bevind, op ons pad saam met U. Here, net U weet waar ons onsself op hierdie pad bevind. Wees genadig met elkeen van ons, Here. Spreek, Here, want U diensknegt luister. Amen. Ek gaan hierdie ding gebruik nie, hy sit my af, hy werk in elk geval nie. Sit af hierdie klank, ek sal hard genoeg praat, ek seker ek kan. Hier is 'n geruis in die ore, Ian, sit dit af. Julle kan my hoor, nee, ek kan hard genoeg praat, ek dink so. Ek gaan vir ons voorlees, as julle dit sou wou opsoek. 1 Johannes vanaf vers 35. En ek gaan sien tot waar ons 41. Okay, goed. Die volgende dag het Johannes weer daar gestaan, saam met twee van sy disippels. Toe Jesus by hulle verbyloop, het Johannes betekenisvol na hom gekyk en gesê, "Kyk, daar is die Lam van God." Sy twee disippels het Johannes dit hoor sê en Jesus dadelik begin volg. Jesus het omgedraai en gesien hulle volg hom, en hy sê toe vir hulle, "Wat soek julle?" Hulle het hom geantwoord, "Rabbi, As dit vertaal word, beteken dit leermeester. Waar gaan u tuis? Hy antwoord hulle: Kom kyk self en julle sal sien. Hulle het toe gegaan en gesien waar hy tuis was. Dit was omtrent 4 uur die middag. Hulle het toe die res van daardie dag by hom gebly. Andreas, Simon Petrus se broer, was een van die twee disippels wat dit van Johannes gehoor en Jesus gevolg het. Hy kry toe eers sy eie broer Simon en hy sê vir hom: Ons, hierdie Messias, wat as dit vertaal word, gesalfde beteken, gekry. Tot sover. Ek wil begin met die volgende stelling: dat ons geskape is om saam na God te soek. Hierdie teksvers wat ons nou gelees het, begin aan die begin van Johannes se bediening. Nou Johannes, die doper, het ook volgelinge gehad. En nou hoor ons hierdie, hy sê vir hierdie volgelinge van, daar is die lam van God. Hy het 'n getuienis gemaak. En dan, let op, as jy nou kan onthou, daar was nie 'n interaksie tussen hierdie twee disippels en Jesus nie. Jesus het niks, hy het nie 'n woord gered nie. Hulle het 'n besluit geneem en hulle het hom begin volg. En dan, nadat hulle hom so entjie begin volg het, vra Jesus vir hulle: Wat soek julle? Sjoe, dit klink nogals baie half krasserig. Nou, as ek vir jou sê, as jy my volg, en ek sê vir jou, draai om, ek sê vir jou, wat soek jy? Wat soek jy? Nou, disipelskap is mos nou daai eerste tree van, ek het gehoor, en my eerste tree is om op te tree, om te volg. Maar hierdie woorde van Jesus, wat soek julle, is die vraag wat vir ons gevra word. Wat soek jy? Want Jesus vra vir eintlik, wat soek julle van my? Wat is die rede dat julle my volg? En daai vraag is ook vir my en vir jou. Hoekom volg jy Jesus? Hoekom dien jy hom? Dis 'n antwoord wat jy vir jouself moet beantwoord. Wat wil jy van God hê? Want daar moet 'n rede wees as jy iemand volg. Om Jesus te volg, om 'n disipel te wees van hom, disipelskap vra immers 'n opoffering. 'n Opoffering van, ek moet my kruis dra. Die opoffering is, die woord sê, ek moet bereid wees om vervolg te word. Mense gaan, julle weet hoe hanteer mense Christene. Is ek bereid om my tyd af te staan aan Jesus? My opoffering vra van my, is ek bereid om iets vir myself te gee en iemand anders te help? Die opoffering gaan dalk vir my vra dat ek 'n slegte verhouding moet beëindig. Dat ek van my begeertes moet gaan van afstand doen. Wat is dit wat my weghou om Jesus te volg? Dalk moet ek my eie ek opgee, daai ego. Dis 'n opoffering om af te sterf in myself. Dit vra van my toewyding. Toewyding. Is ek bereid om die evangelie te deel, om met mense te praat oor Jesus? Sien ek Jesus se voorbeeld raak? Is ek bereid om soos hy te leef? Toewyding vra van my om te bid. En hoe bid ek? En hoe lees ek die Bybel? Lees ek en bid ek net om dit af te tik en te sê ek het nog 'n taakie afgehandel in die dag? Of is dit deel van my wese? Disipelskap vra van my van verandering, dat ek my lewenstyl gaan moet bereid wees om te verander. Innerlik moet ek my denke verander. Ek moet anders dink. Ek gaan my hart moet verander. Ek moet my hart van klip verander En toelaat dat die Here dit verander in 'n hart van vlees. Ek moet 'n dienende houding hê. Ek moet anders kyk na mense en anders voel. Julle sien, dit vra 'n prys. Dis nie net sommer net van hier gaan ek nie. Nou, dan kry ons dit ook mos dat soms is dit so dat mense Jesus kan volg vir selfsugtige begeertes. Wat kry ek uit hierdie deal uit? Wat is daar vir my in hierdie opoffering en toewyding? Want sommige mense mag Jesus dalk volg en dink, soos met voorspoedsteologie, wat gaan ek kry in terme van finansiële seën, materiële seëninge, fisiese voordele soos rykdom en sukses en gesondheid. Dalk volg iemand hom en dink, maar ek gaan status hê. Ek dink in die ou bedeling was dit nogal 'n statusimbool om te sê ek is in 'n NG Kerk. Of gebruik ons hom vir nood? Ek het nou 'n finansiële krisis en nou gaan hulle kom van die rak af en nou moet u vir my deel wees. Of is dit 'n geval van dis 'n elke dag se ding? Ek staan op in die oggend en sê Here, dankie vir u genade. Ek het die nag oorleef en dit is 'n deurlopende ding. Hy is deel van my lewe. Ek sien hom in die Skepper. Ek praat deurlopend met hom. Ek maak tyd vir hom. Ek besluit u is eerste in my lewe. Want elkeen van ons moet hierdie vraag vir onsself kan antwoord. Wat soek jy van die Here? Wat is jou behoefte van hom? Wat is jou eie motiewe? Wat het ek en jy van God nodig? En wat wil ek en jy hê moet hy vir ons doen? Om Jesus te soek, om 'n behoefte na hom te hê, beteken dat ek het 'n hinkering in my hart. En om te hinker, weet ons, as ons verlief geraak het die dag, jy hinker na daai maat, jy wil meer van daai persoon weet, jy wil tyd saam met daai nuwe persoon spandeer. Jy hinker, jy het 'n verlange om meer en meer van daai persoon te wil leer ken. En dit is ons behoefte, hoe ons begeerte moet wees. Ek het 'n honger na u Here en ek wil meer en meer van u leer. En hoe gaan ek dit doen? Deur tyd te spandeer in gebed en in sy woord. Want hoekom? Ek wil my verhouding met hom versterk. So om na God te soek beteken dat jy 'n opregte begeerte het om ook geestelik te groei, om nader aan God te kom, om beter te leer ken en om sy stem te kan hoor. Ons kan aanneem dat hierdie twee disippels wat Jesus begin volg het, hulle het tot bekering gekom, sonder dat hulle eers tyd saam met Jesus spandeer het, was hulle gereed om hom as rabbi aan te spreek. Nou in daai tyd was daar baie rabbies, en ons het gesien in die woord, daar staan rabbi is leermeester. Nou in daai tyd, nê, as die rabbies, jy moes nogals, jy kon nie net sommer net 'n rabbi volg nie. Die rabbi het amper jou gekies. Jy moes aan sekere vereistes voldoen het. Maar as daai rabbi gesê het, okay, jy kan my volg, dan het jy so saam met hom geleef. Jy het letterlik in sy huis saam met hom gebly. Jy het hom so geken, en as die rabbi geloop het en jy volg hom, en daai stof het op jou voete geval. So naby die volgeling aan sy rabbi geleef. En dit is die voorbeeld van hoe ons met Christus moet leef, is so naby. Jesus wil hê dat ek en jy na hom toe moet kom, met ons hele hart, met ons hele siel en ons hele verstand. Met ander woorde, my hele wese, moet ek my hart vir hom gee. En dan sê hy, ek wil hê dat jy na my toe moet kom met jou behoeftes. Kom sê vir my wat jou pla. Kom deel jou pyn met my. Want ek wil 'n verhouding met jou hê. Jesus ontmoet ons waar ons ons bevind, op die plek waar jy nou is. Hy ontmoet jou in gebed. Soms is ons geneig om so baie te babbel. En is dit nogals 'n uitdaging om stil te word, regtig stil te word. Gaan probeer bietjie eendag om vir 20 minute, vir 20 minute, want dis wat ons hierdie week 2 keer 'n dag moes doen. Dis nogal uitdaging. Stil word met jou gedagtes om God se stem te hoor. Ons kan nie meer stil word nie. Daar's te veel geruis. So God kom ontmoet jou as jy sy woord lees. En as jy jouself afsonder. Die vraag is, het ek en jy die drie-enige God al gevind? En die ander vraag is, soek jy na hom? Het jy al met jou hele hart, jou hele siel, jou wese, het jy al na hom gaan soek? Jeremia 29 vers 13 sê, Here sê, julle sal my soek en julle sal my vind. Maar, hoor nou hierso, julle sal my vind as julle na my vra met jou hele hart. Om na dinge in die lewe te soek is aan ons bekend. Jy soek mos gereeld. Jou brille, jou selfoon, jonger mense soek hulle kinders. Ons soek op die internet na inligting, waar om te bly. As die dokter sê jy het hierdie siekte, dan gaan Google ons. Ons soek en ons soek en ons soek. So ons ken die begrip van soek. Maar soek ons na God? Ons soek soms na alles, behalwe ons soek nie na hom nie. Het ons 'n behoefte aan hom? En hoe gereeld soek ons na God? Net op 'n Sondag? Of is dit 'n Maandag en 'n Dinsdag en 'n Woensdag? Is dit deel van my lewe? Het jy hom al gesoek en hom gevind? Want God sê, soek my en jy sal my vind as jy vra na my met jou hele hart. Ek het dit al 'n vorige keer gesê, maar dit bly vir my 'n kosbare ding dat Augustinus, die kerkvader, in sy belydenisskrifte gesê dat weet jy dat God het vir homself 'n plek in jou hart gereserveer. Ons het almal onrustige harte. En God het ons geskape om hom te behaag. En dan sê Augustinus, ons harte sal onrustig bly totdat dit rus vind in God. As die disippels vra, waar gaan u tuis? Of soos in ander vertalings, waar bly u? Dan is dit nie dat hulle wou weet waar hy fisies bly nie. In daai tyd was die leerstelling, die dogma, dit wat die persoon verkondig het, dit wat hy geleer het, het bekend gestaan as die tuiste. Nou net soos ons vandag, voordat jy iemand net blindelings navolg, moet jy seker maak of hierdie persoon die waarheid verkondig, nie waar nie. So hulle het hierdie smagting gehad. Hulle het na 'n leermeester verlang wat vir hulle die waarheid kon verkondig, wat hulle kon verdiep, hulle behoeftes, die emosionele en hulle fisiese en hulle geestelike behoeftes kon bevredig. Hulle het iemand gesoek wat hulle kon leer. Hulle het na 'n leermeester gesoek wie se lewe hulle kon navolg, wat vir hulle beginsels kon aanleer. Hulle het 'n begeerte gehad om op 'n dieper vlak by God te bly en te woon. Ons word uitgenooi tot 'n lewe van disippelskap, om Jesus te volg soos wat hy gelewe het. Ons moet daarna streef om God te behaag, om volgens sy wil te lewe. Want dit is sy skepingsdoel. Hy sê, jy moet my lief hê met jou hele hart, jou hele siel, en jou hele verstand en al jou kragte. Maar wat beteken dit werklik om God te behaag? Eerstens moet ons geloof waargeneem word in ons dade en ons optrede. So dit kom aan, wat verwag God? Wat is God se hartsbegeerte vir my en jou? Hoe tree ons op? Is ons vriendelik? Stel ons ander mense bo onsself? Dien ons mense wanneer hulle in nood verkeer? Leef ons volgens die vrug van die Gees? Is ons vriendelik? Is ons barmhartig? Het ons toleransie vir mekaar se foute? Het ons selfbeheersing? Leef ons volgens God se opdragte? Is ons gehoorsaam aan hom? Is ons eerlik? Toon ons respek aan ander? Tree ons regverdig op teenoor mekaar? God moet nommer 1 in jou lewe wees. Stilte tyd saam met God moet vir ons 'n prioriteit wees. En ons liggame moet 'n tempel wees. Tempel vir die Heilige Gees, want dit vir God om in te woon. Die vraag staan, wat is jou en my motief met God? Wat verwag ons van 'n geestelike lewe? Wat is jou definisie van hoe moet 'n geestelike lewe lyk? En dink jy dis nodig en belangrik om 'n geestelike lewe te leef? En dan is jy gelukkig met hoe jou geestelike lewe tans is? Want dan moet ons aanpassings maak. Daar moet 'n plek kom waar ons tot stilstand kom en net vir jouself vra, waarmee is ek besig? Waarmee is ek besig? En dan aanpassings maak. Dis daar waar hy opoffering kom en die verandering wat moet plaasvind en die toewyding. Want die dag begin so vinnig en dan is my stilte tyd by die deur uit. En dis iets wat beoefen moet word. Net soos wat jy nie 'n dieet kan volhou nie. Net soos wat 'n mens soms nie 'n oefenprogram kan volhou nie. Net so sukkel ons om ons stilte tyd saam met God. En ek dink mens moet ook maar 'n reminder vir jou opsit om jou brein te programmeer en 'n doelbewuste besluit te neem. Dis wat ek wil doen. Ek wil by u uitkom. Gereeld. Al is jy in jou motor, al is jy op jou trekker, of waar jy ook al bevind, maak 'n punt daarvan om te connect. As ons vers 39 lees, dan staan daar, Jesus sê, kom saam en kom kyk. Kom ervaar hoe 'n lewe is saam met my. En hulle is toe saam om te gaan kyk, om by God te bly. En Jesus sê vir hulle en vir ons vandag. En Jan, dankie, jy het my gevolg. Jy is baie slim. Ek het heeltemal vergeet van die prentjies. Maar dis die belangrikste ene wat ek eintlik vir julle wil wys. Hierdie beeld is vir my 'n baie kosbare beeld. En daai vinger, Jesus sê vir my en vir jou, volg my. In my vind jy 'n tuiste, in my vind jy heelheid, vind jy genesing, vind jy veiligheid, sekuriteit. Die disippels het 'n nuwe tuiste by God in Christus gevind. En wanneer ons hom vind, dan kan ons nie stil bly nie. Ons sal oorloop. Jy sal vir almal wil vertel, wat het jy gehoor, wat het jy beleef en hoe voel dit? Want na Andreas, wat ons lees toe hy nou in bekering gekom het in vers 40, het hy gegaan na sy broer en hy het vir hom gesê, ons het die Messias gevind met opgewondenheid. En hierdie bekering van hom, of van hulle twee, het gebeur Op grond net van Johannes se getuienis, toe hy vir hulle sê, daar is die lam van God. Dit is nie net ons wat na God soek nie. Hy soek ook na ons. Hy is die een wat elke dag teen jou hartskamer klop en sê, ek is hier. Sal jy vir my ruimte maak in jou lewe? Sal jy vir my tyd maak? Johannes 14 vers 23 sê Jesus, as iemand my liefhet, sal hy ter harte neem wat ek sê. En my Vader sal hom lief hê en ons, die Vader, Seun en Heilige Gees, sal na hom toe kom en by hom kom woon. Ek wil dit weer herhaal. As iemand my liefhet, sal hy ter harte neem wat ek sê. Hy sal dit ernstig opneem. Hy sê, en my Vader, en God sal hom lief hê, en ons sal in hom kom woon. So kom woon God in ons harte. Dink so daaraan. God loop met 'n plakkaat rond met jou naam op. En hy loop en hy sê, ek soek na my kind. Ek soek na my kind. Het jy hom gesien? Want God se diepste begeerte is om sy kinders te vind, sodat almal gered kan word. God is sonder ophou besig met 'n search and rescue mission. Lukas 19 vers 10 sê, die Seun van die mens het gekom om diegene wat verlore is, te soek en te verlos. Hy soek na ons. God roep na jou. Waar is jy? En het jy al geantwoord en gesê, hier is ek, Here, hier is ek. Waarna is jy tans op soek in jou lewe? Want Matteus 6 vers 33 sê, soek eers die koninkryk en sy geregtigheid en die res sal vir julle bygevoeg word. Nou, Matteus 6 vers 33 is deel van die bergrede, waar mense na Jesus kom luister het en hy vir hulle gesê het, want hierdie mense was bekommerd oor, wat gaan ons eet, wat gaan ons aantrek? En hy sê, moet jy nie bekommer oor die dag van môre nie, moet jy nie bekommer oor die materiële dinge nie, fokus op God en sy koninkryk. Die dinge waarvan God praat in die teks, wat vir ons bygevoeg sal word. Hy sê, soek eers die koninkryk en sy geregtigheid. Dis die eerste ding wat jy moet doen. Nie eers na wêreldse dinge nie. Hy sê, soek eers na my. Hy sê, en dan sal ek aan jou behoeftes voorsien. Ek sal jou vrede gee, ek sal vir jou gemoedsrus gee, ek gaan jou geestelik verryk. Jy gaan gemeenskap met my hê in my teenwoordigheid. So al hierdie ander goed gaan ons, is blessings, seëninge wat hy vir ons gaan gee, maar soek eers na die koninkryk. Ons moet ons prioriteite reg kry. Ons moet reageer op God se roepstem as hy sê, volg my. En jy sal 'n lewensverrykende ervaring ervaar saam met die Messias. Dit sal jou lewe vir altyd verander. Die geskenk van verlossing is nie net vir myself nie. Dis nie net vir jou en vir jou en vir jou en vir jou nie. Die geskenk van verlossing is vir almal. En daarom het ons 'n opdrag. En die vraag is, het ek en jy die moed om vir iemand te sê, daar is die lam van God. Ons kan dit nie vir onsself hou nie. Ons moet ons oë oopmaak en sien wie sukkel en uitreik en gaan vertel. Mag ons die moed hê om te getuig, om mense na Jesus toe te lei. Ek sluit af. Moet nooit ophou soek nie. Ons weet nooit alles nie, né? Ons moet bly leer om te groei in die woord, natuurlik. Maar as jy hom nog nie gevind het nie, moenie ophou soek nie. Want jy sal hom vind. Bly soek. Amen. Here, dit is so wonderlik om te weet dat dit nie net ons is wat na U soek nie, maar dat U na ons soek. En Here, U sal ons kry. U sal nie ophou om na ons te soek nie. U gee nooit op ons nie. Dit is ons wat opgee, Here, want dit is ons wat lui word. Dit is ons wat opgee. En ons wil vir U vra, Here, help ons. Help ons om getrou te wees. Help ons om 'n roetine te kry, om 'n geloofsritme te vind. En dit is hoekom ons mekaar nodig het, want dit is hoe ons mekaar help. Dit is moeilik om alleen te oefen, maar dit help as ek 'n maat het. Dit help my om te commit. Gee dat ons mekaar sal aanmoedig en aanspoor en mekaar sal help. Here, ons as gemeente is dankbaar vir U in elkeen van ons se lewens. As ons terugkyk op ons elkeen se verlede, dan kan ons sonder twyfel U werke in ons lewens raak sien. En is ons dankbaar daarvoor. Ja, Here, en ons het elkeen 'n storie om te vertel en U ken daai storie, en van ons stories is baie seer. En van ons het dalk 'n mooi storie. Maar tog kan ons die goue draad sien deurweef en kan ons sien waar U elke keer deurgekom het om ons op te lig as ons geval het, om ons te getroos het as ons hartseer was. Here, ons is in 'n haastige wêreld en ons is in 'n wêreld wat ons besig hou. Help ons met ons toewyding aan U, Here. Help ons om tyd te maak vir U, sodat ons U stem sal hoor, en nie net wat ons wil hoor nie, maar wat U vir ons wil sê, Here, dat ons sal stil word en wag op U tyd. En vir U 'n kans gee om met ons te praat. Here, ons wil vanoggend kom en ons wil ons behoeftes voor U bekend maak, elkeen waar hy sit. U ken hulle harte, Here. U weet wat elkeen se behoefte is. Here, en ek vra dat U langs elkeen sal inskuif. Vir elkeen sal fluister, ek het nie van jou vergeet nie. Ek is hier, ek is by jou. Dat U elkeen sal vasdruk teen die bors, dat jy die hartklop van Jesus sal hoor vir jou. Hy sê vir jou, jy is my geliefde kind. Hy sal nooit van jou vergeet nie. Ons dink partykeer eet van ons vergeet, Here, maar dit is nie waar nie. Dis ongelooflik om te dink dat U is elke dag in ons, by ons, om ons te troos, om ons rigting te gee in hierdie lewe. Maar ek moet surrender en nie my eie kop volg nie. Here, ek wil van my troon afklim en ek wil U die koning van my hart maak. En ek wil elke besluit aan U opdra en vir U vra, Here, ek is by 'n kruising in die lewe. Watter kant toe moet ek gaan? Wat is U wil vir my lewe, Here? Help my om gehoorsaam te wees aan die woord en nie my eie kop te volg nie. Ek wil by U voete sit en ek wil vol word van dit wat U my leer, maar ek wil dit nie vir myself hou nie. Here, ek wil uitgaan en ek wil gaan vertel vir almal, en ek wil vir almal vertel, daar is die Lam van God. Amen. Kom ons gee geleentheid vir ons offergawes.